Goed, kom ons begin. En ons begin so. Die lewe staan nooit stil. Daar gebeur dinge in die lewe. Daar is 'n voortdurende, konstante verandering in alles, die hele skepping en ook in almal. Niks bly ooit dieselfde nie. Niks. Wolkformasies verander voortdurend. Getye verander op verskillende tye. Sterrekonstellasies verander, brei uit, breek op. Dit is hoe hierdie skepping werk. Verandering is lewe. Selfs ons liggaam, dis die interessantste goed, en ek het nou net so 2 of 3 van hulle uitgehaal. Wat jy dalk al gehoor het, maar dis goed om het weer te hoor in terme van verandering. Ek lees van hulle in Engels. Humans, ons is humans. En jy geweet het. Humans shed about 600,000 particles of skin every hour. Hulle val nou daar af, 10.000. En hier's 'n baie lekker ding, iemand wat graag op sy ou dag wil smaarder wees, minder wil weeg. Jy gaan met al hierdie geafskittery, gaan jy, as jy ongeveer 70 is, 47,62 kg ligter weeg. As jy nou al hierdie goed, as hulle nou alles aan jou gebly sit het, dan sal jy 47, soveel kilogram swaarder geweeg het. Ek gaan hom in Afrikaans sê, die lining van 'n mens se maag word elke 3 of 4 dae dat jy 'n nuwe maagwand. En die rede is nou eenvoudig, want jou maagsap is op jou maag opgevreet. Jy weet die suure. So elke 3 tot 4 dae kry jy 'n splinternuwe maagwand. Die gemiddelde persoon verloor 100 hare per dag. Ek verloor die laaste ek redelik meer. Arnoem, dink ek nie, hy verloor hare nie. Sy hare verwerp sy liggaam. Maar Arnoem, 'n man het nie hare nodig as jy presens sit soos jy. Die hoog. Die laaste ene, 50, luister hierdie. 50.000 selle in jou liggaam gaan dood en word vervang. Terwyl ek nog gepraat. Dis hierdie sin as jy hom lees. Het daar 50.000 selle in jou liggaam dood gegaan en dit is onmiddellik weer verander, nuus gekom. Dis die lewe. En nie net ons liggame verander, en die skepping, en die golwe, en die blomme, en die goed verander voortdurend nie. Omstandighede verander ook. En dit ontsien nie ons dikwels. Ek kan onthou dat ek Stellenbosch student was in die 90er jare. Het daar verskriklik skielik baie verandering gekom. Rekenaars was in die proses om ontwikkel te word. Jy weet, mense het oorklose fone begin gebruik. Dis nie meer, jy weet, daai draaigoeders nie. Jy kan in die tuin rondloop en jy met jou mates praat. Baie verandering, ook sosiaal-polities. En toe was daar 'n plakkertjie, 'n bumper sticker, wat gesê het, "Stop the world, I want off." Stop die wêreld net, ek wil af, dit verander te vinnig. En dit is eintlik maar 'n simbool van hoe ons voel oor verandering, alhoewel verandering 'n integrale, dit is die lewe. En ook omstandighede. Ons is onderworpe net so die skepping met ons omstandighede aan verandering. En dit moet ons nie ontseën nie. Dit moet ons nie ontstel nie. Maar waar sê jy kan dit nie keer nie, dit gebeur in elk geval. Daar moet 'n model wees, daar moet 'n manier wees hoe ons verandering nie net kan sien vir wat dit is nie, maar dit kan aangryp. En die enigste manier, werklik waar, as jy mooi daaroor dink, die enigste manier hoe jy verandering kan omarm, positiewe manier, is as jy weet wat God se wil binne jou verandering. As jy kan agterkom dat God iets wil in en deur hierdie verandering, dan verander dit jou gesindheid teenoor verandering. En wanneer jou gesindheid teenoor verandering verander,
verander jou hele lewe. Dit is wat dit is. Daar's eenvoudig net besluite en dinge wat gebeur in die lewe, wat ek en jy, en ons maak ons besluite van, maar ons het God nodig. In eenvoudige goed, soos 'n graad 8 kind, wat dalk vandag hier is, maar is definitief ouers van graad 8 kinders, dat hierdie jaar, aan die einde van hierdie jaar, vakkeuses moet uitoefen. Want vorentoe in hulle lewe gaan dinge verander. Hulle gaan nie meer in die skool wees nie. Hy moet of gaan studeer of moet gaan werk. En die besluit wat hy nou maak, het 'n massiewe impak op dit wat vorentoe wag, die verandering. Hoe kan jy daai besluit maak op jou eie? Gaan doen Myers-Briggs-toetse, gaan praat met verligtingsielkundiges. Uiteindelik, wat hulle nie weet nie, hoe goed loop hulle uit, en hulle is goed. Wat hulle nie weet nie, is dat God met daai kind elkeen van hulle 'n spesifieke en 'n unieke wilsplan het vorentoe. So nadat jy hierdie goed gaan doen het, gaan vra na God se wil. Hier staan 'n jong man of 'n meisie, of dalk iemand ouer, wat van 'n ander dorp of 'n platteland of 'n ander stad, die afgelope maande wat in Kaap geland het. Daar's besluite wat gemaak moet word, want iets het verander. En wanneer iets verander, is daar altyd besluite wat gemaak moet word. Keuses moet uitgevoer word. Jy besluit, wat se voetstel gaan ek bly? En as jy die verkeerde voetstel kies, mis jy dan uit op iemand wat jy vorentoe nodig gaan hê in jou lewe. En ek praat nie binne van 'n verhoudingsmaat, huweliksmaat. God weet waar hy plek is. Jy weet dit nie. Jy moet besluit maak by die plekke waar jy gaan uitgaan, waar jy gaan ontspan. Waar gaan jy die regte mense ontmoet? Waar gaan jy die regte kontakte kry? Jy weet nie. Daar's duisende uitgangplekke. Wat is God se wil? In elke enkele een van die goed. Ek gaan 'n tyd van groot hartseer in my lewe in. Dis die verandering wat hier is. Kan dit nie keer nie. Ek moet dit omarm. Hoe omarm jy dit? Wat is God se wil in hierdie ding? Waarheen is jou pad met my? Met hierdie verandering in jou besigheid. Watter rigting moet ek dit vat? Ons het nie die vermoë. Ons het 'n wonderlike brein van God ontvang. En het aan ons die vermoë gegee om keuses uit te oefen. Maar ons ken nie oor môre en wat kan gebeur. Ons weet nie. Maar hy weet. En die fantastiese ding is, dat God wil sy wil aan jou bekend maak. Hy wil dit doen. So wat is die vraag wat ons vra? Wanneer verandering kom? Dis die regte vraag is, wat is God se wil? En ek dink dis 'n vraag wat ons elke dag, sonder om nou so sappig dit oor te vergeeslik, om elke dag hierdie gebed te bid. Here, wat is u wil vir vandag? Vir my dag, vir waar ek gaan, waar ek nie gaan nie. Wat is u wil vir my lewe? Hy sal jou help, en soos al die goed wat ons die lewe teekom, word daar gepraat in die Bybel oor hierdie goed in detail, maar in eenvoud. God praat nooit in ingewikkelde taal met ons, as dit gaan oor die praktyk van ons lewe. Dis dood eenvoudig voor die hand liggend, 'n kind kan dit verstaan. Dis ons wat dit gecompliseer word. Ons gaan nou lees in Josua 3, word hier gepraat oor hierdie gecompliseerde ding vir ons van verandering. Eenvoudige 3 goed wat eintlik een ding is. Hoe omarm en hanteer ons verandering in ons lewe? Mag die liewe Here gee, dat jy wat vandag in 'n oomblik, in 'n tydperk van verandering is van watter aard dit ook al is, dat jy hierdie model wat hy gegee het, dat dit vorentoe jou manier van doen sal wees oor hierdie goed. En ons lees daarvan in Josua 3.
Wanneer julle sien, die Levitiese priesters dra die verbondsark van die Here julle God, moet julle van julle staanplekke af vertrek en die ark volg, sodat julle kan weet watter pad om te gaan. Want julle het nie van tevore met die pad langs gegaan. Maar daar moet 'n behoorlike afstand wees tussen julle en die ark, omtrent 900 meter. Moenie te naby kom. Josua het vir die volk gesê, reinig julle, want môre gaan die Here wonders doen tussen julle. Hou dit onthou. Môre gaan die Here wonders doen tussen julle. So wat het hier gebeur? 'n Oomblik van verandering. Hulle het deur die woestyn gekom. Hulle is nou op die punt om die beloofde land in te gaan. 'n Groot massiewe verandering. Van watter kant af moet hulle die land ingaan? Watter stap moet hulle eers inneem? En as hulle die stap ingeneem het, wat is die eerste ding wat hulle nou moet doen? Hoe moet hulle oorlog maak? Hulle het nog nooit oorlog gemaak. Hulle het 40 jaar in die woestyn gewees. Hoe gaan hulle hierdie goeders doen? Daar's soveel onsekerhede. So wat sê God? Want as jy vooraf gaan weet wat hier gebeur, hulle het 'n kampplek gaan opslaan, hulle het almal hier uitgekamp, hulle weet nie wat om nou te maak nie. Hulle vra na die wil van die Here. Here, wat is u wil? Bring ons in lyn met u wil vir wat nou moet gebeur. Dit verandering. En dan sê hy, volg die ark. Volg die ark. Dis die eerste ding. Stap agter die ark aan. Ons weet die ark was die verpersoonliking van God gewees vir hulle. Wanneer hulle die ark gesien het, was dit die simbool van God se teenwoordigheid in hulle lewe. So hy sê, vra na my wil, volg die ark. Hoekom moet hulle die ark volg? Wel, die antwoord word vir ons gegee. Volg die ark. Waarom? Sodat julle kan weet watter pad om te gaan, want julle het van tevore nog nie met die pad langs gegaan. Dis 'n nuwe ding wat wag. Daarom is dit nodig dat jy die ark sal volg. Jy gaan 'n leiding nodig hê op hierdie pad. Volg die ark. Volg God. Baie snaakse ding, en ek het nou baie verskillende kommentare gelees, en die kommentaar oor hierdie ding van volg hom 900 meter. Moenie op hom loop nie. 'n Praktiese ding, maar ook met groot simboliek daarachter. Die praktiese ding is, as hulle 900 meter, dis omtrent 'n kilometer agter die ark sou stap, dan kan hulle sien wanneer stop die ark, dan stop hulle ook. Hulle kan sien wanneer die ark by die water kom en stop, dan stop hulle ook. As die ark links draai, dan draai hulle ook links. Dis hoe hulle die ark gevolg het. As hulle rondom die ark geloop het of bo oor die ark omtrent by die ark was en die ark gaan stop skielik, nou loop hulle mekaar vas, babatjies val, ou mense raak in die huil. Dis 'n deur mekaar spil. Jy het nodig om op 'n afstand te kan sien wat is die volgende tree. Wat kom volgende? En dit was die rede hoekom hulle 'n goeie afstand moes gevolg het, sodat hulle tyd gehad het om aan te pas by die volgende deel van die reis. En dan die interessante ding is, en ek het die Hebreëus opgesit, dat ons nou die regte woorde kry. Die volgende skerm asseblief. Want dan sê, reinig julle, want julle gaan wonders sien gebeur. Die woord reinig daar beteken, ek het in 'n rooi gemaak, dis to be clean, dis logies, dan appoint, consecrate, dedicate, proclaim. So wat hy sê is, volg die ark, volg vir God, tree vir tree. So, wy jouself nou toe aan God. In plaas van fokus op die pad, fokus op my. Verklaar, jy volg my. Verklaar, jy volg my wil. Gee jou oor daaraan. En dan sal jy wonders sien gebeur. So, hier is hierdie verandering. Hier is hierdie verandering wat voor hulle lê. Volg die ark, volg vir God. Tree vir tree. Fokus op hom. Gee jouself volkome oor aan hom. In hierdie verandering. En jy sal wonders sien gebeur. Sal wonders sien gebeur. Hoe moeilik is dit?
Meer 'n klein laerskoolkindjie sal vir jou kan vertel, as jy een keer van 'n storie vertel, sal dit amper vir kan opsê. Hoekom is dit so moeilik vir ons? Dan mag baie redes wees. Want ons wil God graag volg, ons wil graag in lyn kom met sy wil. Maar dit is vir ons moeilik. Wat is die fout? Wat is die probleem? Die verandering kom. En vir 'n oomblik mag jy met God praat, want jy is 'n gelowige, jy wil hom. Wat gebeur dan? Jy begin staar jou vas teen dit wat verander. Dit neem jou brein funksie oor. Dag en nag dink jy oor die ding. En dis goed, en dis reg, want dis hoe God ons oplossings gee. Maar moenie vashak of bly vassteek of vreesagtig wees om die verandering te omhels nie. Want dan gaan niks gebeur nie. En die wonders gaan uitbly. So dis die een fout. Die ander ding wat ons doen, en waar ons uitmis, waar ons verklaring God is in beheer, ons verplaas dit na iemand anders. Met hierdie eerste ene wat ons fokus verplaas is op onsself. Ons wil nou ding uitsorteer. Ons wil weet wat God wil, maar ons probeer dit self uitsorteer. En die tweede ding wat ons doen, ons begin praat met Piet en Jan en Sunny en almal oor die ding. Hey Piet man, ek het hierdie ding in my lewe. Ek weet nie wat ek kan doen. Ek het vir Jan gevra en hy sê van nee, jy moet die ding kies. Wat dink jy? En dan sê Jan sê, want mense hou daarvan om hulle mening te gee. So nou jy Piet en Jan se mening, jy het Sunny se al, en jou oompie se auntie se niggie se kind wat dieselfde ding gehad het, jy nou ook al. En jy is totaal verward. Jy het nie idee, wat moet jy kies? Wat is God se wil vir jou lewe? Wanneer die werklike veranderingsoomblikke kom, het jy nie ander mense nodig om vir jou te sê wat jy moet kies. Jy het God nodig. Jy het nodig om die ark te volg. En dit staan 100% presies in hierdie woorde, 1 Johannes 2 vers 27. Wat julle egter betref, julle, die gelowiges, julle die volgelinge, julle wat sê dat julle graag God se wil in julle lewe wil toepas en leef. Wat julle egter betref, die Gees waarmee hy julle gesalf het, bly in julle. Hy gaan nie weg nie, hy bly in julle. En julle het niemand anders nodig om julle dit te leer nie. Sy Gees leer julle alles. En wat hy julle leer, is die waarheid en geen leuen. Dis goed om wonderlike vriende te hê. Dis goed om raad te kry by mense. Maar ek dink die regte volgorde is, nadat jy bewus geword het op 'n manier van God se wil in hierdie, dan praat jy met ander mense, dan kan God daai mense gebruik om te bevestig waarvan jy reeds in jou gees bewus geword. God leef in en deur jou en my. Jonge, ek verstaan ek doen dit, maar dit is hoe dit is. Net hoor, in julle hart, in julle lewe. God leef in en deur my. In en deur elke omstandigheid en verandering is hy teenwoordig. Jy het niemand anders nodig om vir jou te sê hoe jy jou lewe moet lei, wat ek vir jou maak. Die kans is verskriklik groot, jy fout gemaak. Want hoe God, dalk het hy deur presies dieselfde ding gegaan. Maar God het 'n ander pad met jou. Ons weet van Moses kom op een plek, dan sê die Here vir hom, sit, hou jou staf voor die see, dan gaan ek ook. Dan kom hierdie ouens, dan moet die priesters hulle voete in die water sit. Selfde ding, hulle moet hierdie water kom. Selfde omstandigheid, selfde verandering. Op 'n ander manier. Elke keer leer God jou iets anders. So wat noodwendig in iemand anders se lewe gebeur het, of by jou vorige geleentheid in jou lewe, hier is 'n nuwe ding. Hier wil God hom op 'n nuwe manier sy wil in jou openbaar. God
sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. En hy wil dit vir jou gee. Hy wil vir jou sy wil bekend maak, sodat jy dit sal weet. 'n Laaste op hierdie punt. Nou het jy op 'n manier bewus geword van een of ander gedagte wat die Here vir jou gegee het, en jy's nou min of meer seker, dis die rigting wat jy moet gaan. En ons sal altyd net min of meer seker wees. Ek weet nie dat ooit 'n geval sal wees. Ek het dit in my lewe nog nooit gehad. En ek verwag dit op die vorentoe, want ek dink dit is hoe die lewe werk. Dat ek oor 'n ding wat ek moet doen, 100% presies weet, dis die rigting wat ek moet gaan. Werk nie, die lewe werk nie so nie. Dan jy mos jy geloof nodig hê. Ek dink, dan jy weet dan klaar presies. So, jy is nou min of meer bewus van die rigting. Maar nou kort jy nog iets. Jy het ten minste een engelkoor nodig om vir jou een of ander lied te sing, om 100% te bevestig, nee, dit is wat jy moet. Of jy het nou 3 profesieë nodig van sogenaamde profete om dit vir jou te bevestig. Dit is nie nodig nie. Jy sal in jou gees weet, en dit is hoe God hom aan ons bekend maak. In jou gees sal jy op een of ander manier bewus raak van hierdie verandering, hier is die keuse, hier is die pad wat ek moet loop. Vertrou hom, dedicate jou tot hom, verklaar dit tot hom. Hy is die een wat jy volg, en hy alleen. So, hoe sal jy hoor van God? Hoe sal jy sy wil vind? Hoe vind ons sy wil? Hoe hoor ons? Vreemde ding, wat ek nou kan sê, is mooi daarop dan is die waarheid. Moenie hard probeer om God te hoor nie. Moenie te hard probeer om hom te hoor nie. Vertrou hom, dat hy met jou sal praat. Groot verskil. Moenie so hard probeer om te hoor. Vertrou dat jy hom sal hoor. As God iets vir jou wil sê, wat hy wil sê, sal hy maniere vind om vir jou te sê. Dit moet jy weet. Dit moet jy verklaar. As hy wil hê moet jy weet, sal hy dit vir jou sê. Ons het gelees, Jesaja 65 vers 1. As jy dit daar kan opsit vir. Ek het my wil geopenbaar aan 'n volk wat nie na my gevra het nie. Ek het my laat vind deur mense wat my nie in gebed gesoek het nie. Hulle het eers met my gepraat daaroor nie. Maar omdat ek vir hulle iets wou sê, het ek gesorg dat hulle dit hoor. My wil staan daar. Jy moenie so hard probeer nie. Want wat gebeur as jy so hard probeer? Ons praat so baie met hom, dat ons nie kan hoor nie. Ek kry dit respek gesê, nie kans om 'n woord in te kry nie. Want ons praat die hele tyd. En God skree nie. Die Bybel gaan lees. Hy praat meestal in 'n fluisterstem. Ons praat daarvan is whisper. So wil God hê jy moet sy stem, natuurlik hy wil. Hy wil dit graag. Hy wil dit so graag hê dat hy dit self vir mense gee wat nie eens dit kan. So hy wil dit doen. En jy sal agterkom in jou gees op 'n manier, sal jy bewus word van een of ander ding. As jy volg, as jy fokus, sal jy een of ander ding van bewus word in jou gees. En dan môre as jy op internet, en dan vang jou oog 'n woord en jy sal weer. Stel weer. Dit baie keer so. Jy hoor iets per radio, jy sit alweer. Vroeger het jy net min of meer seker gewees. Nou is jy min of meer seker om dit te doen. En dan gee jy dit vir die tree. Dan gee jy die tree. Maar 1 tree op 'n keer. Dis die 900 meter beginsel. 900 meter beginsel is 1 tree op 'n keer. So, jy het bewus geword van hierdie ding. Dis die rigting wat ek moet gaan, dis die keuse wat ek moet doen.
En dan gee jy, dood jy van geloof die tree. En as jy die tree gegee, dan staan jy stil. Kyk jy rond. Staan die geboue nog, is my arm nog aan my lyf, alles nog oké. En dan wag jy. En dan luister jy weer. En so sal God vir jou elke keer 'n volgende tree wys, en 'n volgende tree, en so sal jy die wonder sien waarvan ek praat. Dis hoe dit gebeur. Gaan jou lewe in 'n nuwe rigting. Mense wat, gelowige mense, en daar baie van hulle, ek ook, wat in die moeilikheid beland het, of in die moeilikheid is, het daar gekom, omdat hulle bewus geword het, toe trek hulle weg, toe, waar gaat hy? Kom sommer verby die arm. Nou is dit verby, ek hoef nie meer te volg, want ek ben jy gaan in die moeilikheid kom so. Want jy kan nie verder en vorentoe sien. Een tree op 'n slag, wag en luister weer. Kom jy agter dat dit het iets met 'n intieme verhouding met God te doen. Met 'n absolute verwagting. Dis die model. Dis die model. Een tree op 'n slag en ook een dag op 'n slag. Ons nie ons hele lewe kry dag jy hoor dis nie 'n lewe nie. Dis nie 'n lewe nie. Dis terwyl jy die tree gee, die verskillende tree, wat jy God op verskillende maniere leer ken en sien opdaag in jou lewe. Dis die model, dis eenvoudig. Af te sluit, verandering is so deel van jou en my lewe, soos letterlik asemhaal. So moenie onseën nie raak daarmee. Verandering is 'n geleentheid na iets nuuts. Dis 'n geleentheid om God te leer ken as die weg, die waarheid en die lewe. Dit wat dit is. En dit kan in verskillende vorms nie op jou aankom. Dit maak die saak nie. Die verandering en hoe dit nou jou aankom, dit maak die saak nie. Dit kan iets wonderliks wees wat God vir jou wil gee, hierdie verandering, wat jy moet aanvaar. Of dit kan iets wees wat jy moet laat vaar. Verandering. Iets moet jy laat los. En dit is vir ons die moeilikste. Dalk is iets opwindends wat oor jou pad kom. Dalk is daar iets wat ongemaklik vir jou is. Maar in elke geval is dit die model van Joshua 3. En so ek het begin gesê, dit is so eenvoudig. Ons sukkel 'n leeftyd lank om te verander, omdat ons verandering nie wil toelaat in ons lewe. Die lewe gaan bevry leef. Die lewe is nie bedoel om jy weet, onseën nie en onseker en bang te wees. Jesus het gesê, hy het gekom om julle lewe te bring, en dit in oorvloed. Die lied waar ons gaan afsluit, nou besluit. Verandering het die vermoë om van jou 'n slaaf te maak. 'n Slaaf wat vasgevang sit, hier is hierdie fantastiese deur voor jou oop. Hier bly sit jy. Want jy vertrou nie die model nie. Of het hierdie tragedie gebeur, jy kan dit nie agterlaat nie. Daar is soveel mooi en nie daarvoor, maar jy vertrou nie die model nie. Kom ons kom vry, en gaan dink na oor hierdie eenvoudige model. Volg net die ark. Tree vir tree. Verklaar dit elke dag, ongeag, en die wonder sal jy sien. Maak die Here ons vry maak, en kom ons sing dit, soos vrymense. Nou sluit ons af, en ons het verlede week ook weer afgesluit met die seënbede, wat toe hierdie volk nou hierdie verandering ervaar. Hulle gaan die onbekende in, en hulle gee tree agter die ark.
toe die Here vir Moses en Aaron gesê, elke dag herinner hulle, ek is by hulle. En wanneer jy die seënbede hoor, ek gaan dit vir persoonlik, vat dit vir jouself, vandag en elke dag, hy is by jou. Hy is by jou. En dit gaan so. Wie gee die eerste tree? Die Here sal jou seën en hy sal jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees as dit nodig is. Die Here sal jou gebede verhoor en dan sal hy sy vrede aan jou gee. Kom ons gaan huis toe en ons gaan lewe.